Wie woon waar? Hoeveel verdien landgenote wat in ander provincies bly? Wat is die 4 groot huistale? En hoeveel mense dra bril? Census 2011 bied antwoorde op hierdie vrae en baie meer volgens Statistieke Suid-Afrika. Die uitslaa van die reuse telling, die eerste van sy soort sedert die 2001 census, is op 30 Oktober 2012 bekendgemaak. Pali Lehoshla, die kanariegeel getooide statistiekus-generaal, het die regstreekse televisie-uitsending behartig. Dit was 'n hoë tempo en sterk visuele aanbieding wat onder andere die migrasiepatrone gewys het wat veroorsaak het dat die Wes-Kaap die 4de grootste, maar wel die vinnigst groeiendste bevolking het, gemeet sedert 2001. Lehoshla het in sy aanbieding oor inkomsteverdeling na Tandi verwys. Dis die naam wat 'n gesig moet gee aan die laagste inkomstegroep in die land, namelijk die swart vrou wat 'n lewe moet sluit met hulp van minder as R4,800 per jaar. There is movement among blacks, but there are the Tandis that are trapped in the woman. That's what this story is about. Lehoshla het klem gelê op tendense in teenstelling met blote getalle. President Jacob Zuma het daarna die syfers aanvaar en so die bal aan die rol gesit vir die beplanning, begroting, besteding en talloose braaivleisgesprekke dwars oor die land wat voort sal volg. Die doel van hierdie webwerf is nie om die antwoorde van die story van 2011 te verskaf nie. Dis eerder om jou die geleentheid te gee om self die stories en meer belangrik die data te verken.